Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte word opgeneem vir ons instandhoudingsfonds. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit slegs per EFT of kontant betaal. Merk asseblief u bydrae instandhoudingsfonds. Hierdie week by die kerk sal daar op Woensdagoggend om 10:00 voorbidding wees. Neem asseblief kennis dat ons kerkkantoor weer sal heropen op Woensdagoggend 22 Julie om 8:00. Dit is vir die gasvryheidsbediening baie aangenaam om aan te kondig dat ons 100 kaartjies uitverkoop is vir die Sop vir die Siel aand wat gehou gaan word op Vrydag 31 Julie. Ons het dit wel goed gedink om nog so 4 kaartjies beskikbaar te stel. So die ou wat eerste dit gaan opraap, gaan baie gelukkig wees. Dan vra ons dat u asseblief u bespreekte kaartjies sal kom afhaal by die kerkkantoor vanaf Woensdag 22 Julie wanneer die kerkkantoor weer open. U kan per kaart of per kontant kom betaal asseblief. Maar ons wil weer eens baie dankie sê vir die ondersteuning en ons glo dat u hierdie aand terdee gaan geniet. Ons harte gaan uit na die familie en vriende van Mani Smit wat die afgelope week oorlede is. Ons gebed vir hierdie familie is dat die Here hulle sal vertroos in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. En dit is dan die einde van ons gemeentenuus. Mag u 'n wonderlike en geseënde week hê.